invalid do not end. Yeah, my love, I love you. My love, I love you. Go higher, sinki, go higher, lambuinki, baby, balabo. My love, I love you. My love, I love you. Go higher, sinki, go higher, lambuinki, baby. Alma que nos anos ruidra. Desvala op de trasos ruidra. Ja, ons staan ons man, doen er as niets van saam. Julle noem dit dan en hulle doen het aan. Hij man verloor dan hij bol man. Samudema. Muy Gunther, man. Ich war so mit Ball. Ganz recht. Ba't ba rin yung mga manso na teka litan yung
Quase que deixou comer um monte de dia. Lahat ng rider mo. Kasadahin ba si Bol? Jangan putih aja, Bol. Wie waar kom die probleem in dit? Al die jare die probleem hier. As hy bol verby hy sit, dan stoot hulle nie meer nie. Dan stoot hulle nie meer nie, dan is hulle klaar. En moenie as hy bol verby die lokke is, dan relax almal. Daai is die probleem wat hier kom. Jy fucking stoot en skrim tot jy doodgaan, man. Hy manne kan maar uit die trial gaan skoor, jy stoot nog altyd hy skrim, klaar. Maar hulle hou hy, as hy bol verby is, dan hou almal op stoot. So verloor hulle bolle. Hy is alipad die probleem hier, so is alipad die probleem hier. As die bol verby die stad is, stoot niemand meer, dan is hulle klaar stoot. Au, abang! Mas! Die ou baas het die rooi ring gesyp gisteraan, man. Hier kom hy tot stroom kyk hier. Hier paal het nie. Ja,
Wie nou was het? Nou 5 jaar gaat ik gaan. Ik voel Hulle glo mos aan hy nommer 12 wat hulle haas speel. Heel dag sal dit so gaan, elke dag, elke Saterdag. Hou hy nommer 12, hy speel mooi rugby. Hou hom maar. Hy speel briljante rugby, net die Amerikanen met die fucking Springbokke kak gaat speel nie. Hy kan mos die Amerikanen sien, man speel so stront die man. Hoe kan iemand in 'n reistoel sy step om?
kan met die film moest maken in Panikas. Die flanken, hulle weet nog nie wat is hulle posities nie. Die flanken weet nog nie wat is 'n flank se werkie, die ak weet nog nie wat se ak se werkie. Hulle moet nog eers maande aan. Is 'n ander nommer 8 wat speel nou maar. As jy gaat vat 'n jong hier op die straat, wat wil jy speel? Dan sê hy ek is 'n wing, dan sê jy okay, ek speel wing. Hy weet fokol wat 'n wing is, jy kan hom sit op maak, dan sê jy vir hom is 'n wing, dan speel hy ja. Dit is dieselfde nie. Dit is dieselfde nie. Dit is dieselfde nie. Maar kyk op coach Laxman. Jare. Jare, jy moet maar laat nie. Ek dink dat mense nie weet hulle posisie. Wat jou werk is in hy posisie. Die baas kom nie gaan daar. Baas is coach. Ik verstaan niet, hoe kom je zo bij me naar achter? Ons sê jy kom met die man nie maar. Die stywe arm hy jongen. Niemand gaat samen naar man nie. As jy support. Hulle weet jy, hulle wil nie weet nie. Daar Jokie die staan hulle hè. Allemaal staan we nog vlekken. Almal staan op 'n hoek. Ons gaan maar sien op band. Sien jy? Oh, wait tackle. Straks hè. Hij is het probleem, straks hè. Wat er niet zit is. Hey man. Vir die afgelope 4 weke wat hy hier gespeel het hy nog net 1 bal vir hulle oorgeskop. Hy het net 1 bal vir hulle oorgeskop vir die afgelope 4 weke. As hy nou hy een oorskop is dit nommer 2. Nommer 2 van 40. Hy is 2 van 40. Hoe dit dan laat ja, 1 uit 50 niet. Hy is 2 van 40 nou. Maar dat net zo maar is als het niet was. Maar nou is het bij die league. 2 van 40. Die mense, ek weet nie wat hulle nie Rera. As jy nommer 8 is hier van Laas. Lax. Hier Laas wil speel. Ja, ek dink dit is hier. Oh, hulle het hom seker maar vandag op die bank of iets man. Sy uit. As hy uit speel, nee, hy speel van aan die 2 nie afspeel en so. Hy is nie bang om 'n bal aan te vat nie. Hy As jy dis 'n probleem. as jy sy probleem nie. As jy sy probleem nie. Nee. Los vir Duits is reg. Los vir Duits. Wie? Moet ek van nommer 6 kyk? As hy nee, so ver het hy nog goed gedoen. Ek het hom ons gesê man, hy het my gevra, wat doen ek verkeerd op die veld? Toe sê ek kom, moenie worry nie. Gaan speel net vandag 'n goeie game vir my. Dan gaan ek jou sê. Hy sê vir my man, hy kan nie so sleg wat jy sê. Hoe doen jy? Jy dan nie hoor nie man. Zie met bal als jullie een beetje rugby. Ja man, hallo. Zie je hoe kan zeggen? Hij heeft mij nog wat 12 zijn. Die jongen, die rugby kijken. Die jongen, die rugby niet.
Hij is mijn nummer 12. Offside! Goeie man! Goeie man! Play on! Osman, hallo. Laat me nou maar zien, weet je? Huh? Weet je, zie je? Brother. Hi, Tyrik. Hij slaapt achter de phone. Hij was lekker man. Jongens gaat er dingen spelen. Als hij komt, als hij kraam af naar een kaart op komt, en hij ziet Als wij hem man wat is. Hij zit daar hier. Maar ons kamer is wel wat naast is. dat kom ik nu zeggen, die man heeft Ik kan niet gewoon zeggen. Ja, ja. Hoeveel jaar dat ja, hij moet eerst verstaan en dan moet je gaan oefenen en dan kan je het doen. Maar hij dat kan niet geoefend is. Ik wil zeggen, Jij net die van een Nora had ik wat goed nog zo nee, ik weet niet. lijkt het ja? Ja, maar is niks. Wie speelt Ik naar hier aan het gaan. En dan mijn neus erin, speel ik dan weer. Hij is niet van een rasa die jongen die is wat ik het zag. Balinkie. Waarom die jongens man? We staan man. Hij moet er een stap van maken. De white boos komt. Dat is al weer een Jonah Moses. Hasan, FIFA Hasan, hij gaat aan die rij jongens man. Hasan man, wat zeg ik veel? FIFA Hasan, hij gaat die rij jongens. Oei, kom maar, goeie. Goeie is hij. Die kan toe man. Goeie. Van zijn kak kan die wel. Goeie is hij. Nou kan die mensen meer game equalizen. What's that?
Nou gaat scoren die makkelijke drieën. Hij zal ook wel zo maken. Nou gaat scoren die makkelijke drieën. Zonder enige probleem. Scoor die krijgen. Maar alles, die mensen kan het niet. Hij moet in de kop krijgen. Mooi, die kan man. Hij Clayton veel, Alipad veel Clayton lekker. Mooi Gunther. Haas. En zien ze, nou moet Moses die kant toe weer. Verstaan ze? Zien ze, hij zei gewoon, ze weet niet wie gaan, hoe weg gaan. Dan moet hij fokken oor weer. Maar waar hij nog met 7? Hij moet ons al lang al teruggevallen. Maar ja, hulle ken mos hulle posisies. Hulle weet nie, hulle is net nommer 7, ek is nommer 7, ek speel. Ek 7, ek speel rugby, ek hardloop agter die bal aan. Maar as hy weet, as hy 14 Raxmans is op die TV. Hy moet oorgaan. Ek sê altyd, as ek vir hom moet sê, as jou win gaan en die win gaan dan die win toe, dan moet hy win oorgaan. Is op die TV. Ek kan maar op die TV, hou my aan, laat hulle kan hoor. Hou my aan, laat hulle kan hoor. Hou my aan. Jy kan nie met my kyk nie, ek praat. Ek praat. Ja, ek het nog eens een rand gepraat. Ja, nie man, ze kan niet eigen man. Dat is waar die kids komt van die klavers te staan. Zie dat ze opgaan en gaat niet zien tegelijk op het lukken moet praten. Maar nog een ding dat die en die 14 en jou 13 moet altijd hij op de tik doen. Hij bol uitkomt naar die 10 dan hardloop hij 30 minuten joh. Klaar naar hij 2 mannen toe. Dan het hij center niet een kans om mijn bol te passen man als klaar man. Zo hij nog niet joh maar nog een dood. Maar ook voor de steppen weer. Die ouens wordt die defense geleerd. Die op defense die mensen oefenen gaat defense man. Die mensen oefenen niet defense. Ik kan maar zien die mensen kan niet defense. Kijk daar staan hij weer. Kijk, ik hou nou. Als ik moet gaan maar van zaken ik aan blij zijn om dat hij bal uitkomt man. Moet niet zijn man dat die bal weglijnen toe komt. Anokal hij bal. Anokai man hij bal hij reven dat hij ons gezien. Hij is een penalty aan mij, bij Sjanka. Hij reven die hij nog gezien nou. Kijk daar. Hij kan ons net goed herhalen die vindt die man. Hoe is de hoek van die tackles? Kijk daar. Maar hier komt bij die penalty. Ik heb nooit getikt. Als hij scram af, nooit die. Hij is achter die lijn af. Hij man heeft hier keuze niet. Hij man heeft hier keuze niet. Hij loopt en hij zit weet hij wat is hulle werking. Ik zoek niet video, ik zoek niet samen. TikTok. Dit was aan mijn eigen deel te video van iemand met hartstikke goed. Ik heb nooit TikTok. Dus hij aan de video van hij man dan weer TikTok was. Net eigen deel met aankomen nog eens. Wat? Ik heb nooit TikTok. Nee, dat is waar. Als een scram af moet je nooit tikken. Dan moet je altijd af. Van zij moet halen direct. Stiepen joh. Ik zou je gaan halen. Scram af die sturing. Als jij als die driver van die guy. Kom verstaan ze zo. Hij moet nou hier staan. Als stuk. Zij gaat er kom zo maar aankom. Verstaan ze? Alle hardloop dan weg van die bola van hulle wil ik tikken. Alle hardloop weg. Hij maakt nou jouw driver moet nou zeer krijgen. Die bus gaat omvallen. Die bus gaat omvallen, jouw driver zeer krijgen. Nou, die krijgen ons eigen referee, hoor. Afleid ja, die zijn er. Afleid ja. Maar afleid probeer. Hoor. Kijk daar staan de scrum af. Dan gaat die los. Die win. Hij is nog een wie is hij kan flanken? Hoe zijn alle lijken?
Samuel hier jy hy moet wat hy geskoot aan die derby. Really? Ons nog die bal. Ons nog die bal. Hy ons nog die bal. Ons nog die bal. Hy nog die bal. Hy bal is agtertoe. Ons nog die bal. Hy bal was agtertoe verloor. Ons nog die bal. As niemand maar die reël wat nou in is vir die skram maar wat die ander skram wat klaar is nou. Dis nonsens ja. My bal was uitgewissel nie. Wat ek aan gekom. Hy het die bal op met sy gesien nie wat hy refrester. Die bal is uit. As hy 'n nokkie. Ja, jy rugby, hulle speel mos die reg onnodig. As jy van die hand af die tosie. As jy van die hand af. Nee, wat drink hy man? Nee. Hy mense wat jy so gestraf het, jy verkeerd gestraf. As jy van die hand af. Hy man nie die bal kom van die voet af. Hy man het die bal geskop. Ja, mense het jou baie verkeerd gestraf, maar hy sê nie. Hy dwars. Ons kan nou nie die dryver dan wat reëra kry. Hy was hier nog die manne die bal gechip van sy voet af vorentoe. After sy manne bal op die grond vorentoe te slaan om te gaan score. As hy ook dan nou nie 'n nok nie, dan moet hy ook 'n nok hê. Brand, Island! Kan nog eens op kak laat, ja, die Thierry. Die bal is nie die mense aan die nou, as jy 'n speler is en jy verstaan nie die reël nie, hoe kan jy rugby speel?